Sy gunsteling wapen. Efesiërs 6 vers 3 sê: Neem daarom die volle wapenrusting van God op, sodat julle op die dag van onheil weerstand kan bied en nadat julle alles uitgevoer het, staande kan bly. Die vyand gebruik leuns om ons mee te verlei en mislei. Trouwens, dis sy gunsteling wapen. Hoe anders, want hy is die vader van die leuen, sê Jesus. Deur leuns wil hy vrees, hoogmoed of ongeloof skep en ons van God wegtrek. Die wapenrusting waarvan Paulus hier praat, is bedoel om weerstand te bied teen sy leuns. Dat ons inderdaad gered is as helm, dat ons geregtigheid in die Here is, nie in ons nie, as borsplaat, sterk geloof as skild, die woord as swaard. Omgord jou geheel en al met die waarheid. Nee, moenie dat die duiwel vir jou leuns vertel nie. Vertel jy vir hom die waarheid. Vertel hom van God se genade, dat jy aan die Here behoort, dat jy nie langer beskuldig kan word nie, dat hy in Jesus naam moet wyk. Kom ons bid saam. Heilige Vader, help my deur die Heilige Gees, die Gees van waarheid, om die vyand se leuns te herken en te weerstaan. Gee dat ek nooit sy leuns sal oorweeg nie en nog minder sal glo. Hou my waaksaam. Amen. Die Here seën jou.